Hallo aan al, hallo aan al die trappers en baie dankie dat julle ons YouTube video's kyk. En ek wil net nederig om verskoning vra hoekom ons nie die afgelope paar weke YouTube video's upload het nie. En vir hierdie ene keer ek 'n sterk ene. So ek het vir my 'n lekker dop geskink want ons gaan episode 3 se recap doen. Soos julle kan sien is niks nie langs my nie. So niks het besluit om uit te trek uit die hele YouTube storie uit. So voilà. Julle sit nou opgeskeep saam met my. Maar ek voel dit is belangrik om hierdie video's te doen want soos julle weet Woensdag word die wenners van Trap dis my is aangekondig en ons sit met die top 9. Ja, ek het fusion sap gebruik. Ek het die chasing. Soos julle kan sien, is hierdie my woonstel en dit is nog nie heeltemal gemeubileer nie, want ek en my boyfriend het in die begin van die jaar hier ingetrek. Ek sal nog vir julle 'n lekker tour doen, maar daai gaan eers wees wanneer die trap video's afgehandel is. So ons was laas by episode 3 gewees. Ons weet dat op episode 2 het Willem en Wayne het getrap, vrywillig. En Fred was huiskaptein gewees en hy het 'n maksimum van R78,000 spandeer. Ons weet ook dat Lali en Bianca vasgesit het oor die pap situasie. Daai was nog ons baie funny geweest, want Bianca het pap in die kamer gaan eet en Lali het haar gekonfronteer oor dit. Maar dit was ook die aand wat almal dronk geweest het. En die Zaniel fiasco. So, episode 3 eindig met Zaniel se drama. Wat plaasgevind het, die mediese hulpdienste wat ingekom het in die kamer en vir stabiel gekry het. En die volgende dag toe konfronteer Zaniel vir Lali, omdat Lali het gesê sy is op drugs. Maar ek dink die hele storie was uit konteks, was heeltemal uit konteks geneem geweest, want ek dink Lali het bedoel dat die drugs waarop sy is die morfine. So, dit is deel van 'n drug, maar nie 'n drug waarop jy soos high kan word, dis 'n drug sodat die pyn onder beheer kan gehou word. En toe hulle nou vasgesit daaroor. Jo, maar dit was heavy shit geweest. ek moet sê, ek my nog eens redig geniet die drama wat daar plaasgevind het en ek dink Chanel het vir sommer 'n lekker naam gemaak. Want Suid-Afrika het gegons oor Chanel en die hele trap fiasco wat plaasgevind het in episode 2 en dit het oorgevloei na episode 3 toe. Lali is nog steeds woedend in episode 3 en Bianca en Chanel sit op die bank en wat vir my so snaaks is, Bianca is 'n 19-jarige en Lali is 'n 30-jarige vrou en Bianca sy's baie klein, so sy's eintlik kwaad hoekom Lali vir so behandel het, want Lali is 4 ouer as sy noem dit. En dit was net 'n hele dit was nie nodig dat dit moes gebeur het nie. En die hele episode 3 gaan oor Chanel en Bianca wil trap en Fred is toe nog steeds huiskaptein en hy probeer convince hulle om nie te trap nie. Nie weet ook nie wat 'n spesiale band hy saam met hulle gehad het, maar hy het gelyk die idee dat Chanel in die huis is omdat niemand het regtig aan Chanel gehou nie. En ek dink
daai was 'n baie goeie strategie van hom om signaal te hou want dit irriteer ander mense so. Ek dink hy wil mense gelaat trap het. Hmm, julle, ek raai julle nie aan om brandewyn infusion sap te drink nie. Soos julle sien hè, Jacqueline en Marika en Johan sit daar na by die tafel. En van die begin af kon julle sien dat hierdie drie eintlik die game van die begin af gespeel het. En wat vir my baie oplettend was is dat Jacqueline het die game so gespeel. Sy het dit so erg gespeel dat sy gesê het nee, sy is net hier vir die mense. Sy is nog nie gereed om huis toe te gaan nie. En ek dink net sy dat game so mooi gespeel dat sy het voorgekom asof sy die game gespeel het nie, maar in the meantime speel sy nog die hele tyd die game. So dit Johan en Marika en Jacqueline, ek dink dit was hulle eerste alliansie gewees om die game vorentoe te vat, want hulle sou toe vir Marika stem. Ek dink is iemand by die deur, so ek sal gou die deur gaan oopmaak en kyk wie dit is. Ek is nou terug. Oh wow, this guy is so sweet. So dit was 'n vriend van ons wat aan die deur geklop het. Hy is nou pad winkel toe en toe het hy nog gevra of ons iets wil hê in die dorpie. Wat actually baie nice is, want aangezien dit lockdown is en almal is in quarantine, kan jy nie regtig dorp toe gaan en Stellenbosch is doodstil. So daai was nog baie nice vir my. So ek het nog laas van Jacqueline en Marika en Johan gepraat. So die drieetjies het alreeds 'n mind game gehad wat hulle sal volg. En hulle plan was dat hulle vir Marika huiskaptein maak. En so nou kom ek tussen twee mense wat vir huiskaptein staan, en dit is Blue en Marika. Ek dink Blue het 'n baie sterk groep gehad, maar hulle was so baie gewees, maar Blue het net nooit huiskaptein geword nie. So toe die resultate nou kom, toe was Marika huiskaptein. Marika. Dat is wat ek aan Marika dink. Ja, toe word Marika huiskaptein en Blue se plan word heeltemal omver gegooi, want baie van sy teammates is toe in die rooi. Julle weet seker van die trifecta wat in die huis gewees het. Ek dink na Fred se optrede in die huis, het hy redelik van sy spanmaats verloor. So die trifecta het ook nie so baie lang gehou nie. So die Jeremy geval, die ou bedeling van Suid-Afrika. Oh, jammer julle. My boyfriend het nou net ingekom, so. En hy mag nog geen video wees nie. So, in elk geval, julle sal hom sien wanneer ons episode van Kom ons Kamp opkom. En dit is die 28ste April. Jy kan nie wag vir dit nie. So, ons was by die trifecta laas gewees. Oh, dit is baie snaaks hoe Fred by die speletjie, hoe Fred net sy spanlede kies en toe vir Antonio as strategie, want Antonio is physical as hy 'n threat gewees.
En hy was ook baie goed in challenges geweest. So ek dink hy het Antonio gevat sodat hulle meer geld kan maak want hy het gesien hy het opgefok met daai klomp geld wat hy spandeer het. So op 'n manier moes hy 'n way uitgefigure het om al die geld weer terug te kry. En hy het maar nie so baie teruggemaak met daardie speletjie nie. En wat hierdie episode 3 is vir my baie hartseer. Omrede Fred wou aanvanklik 'n hoë getal gehad wat moes getrek gewees het. En toe hy nie die hoë getal getrek het, die flop sy hele planne. En hy wou sommer vir netjie wat daar reg voor wat daar voor gesit het waar hy uitgewou het, want hy het geweet wie om uit te wou het. Maar hy wou ontslaaf word van Blues se groep. Omdat hy ook die poef in die eerste plek uitgekry het en ja, daar was baie admin geweest, die poef. Ek dink die poef was 'n manier geweest om dinge ongemaklik te maak vir Blues se groepietjie. En hulle het dit aanvanklik reg gekry. Chanel wat wil trap. Chanel spandeer die hele paar minute in die badkamer. En dit is nogals baie hartseer want almal het teen haar getry. En ek dink ek sal dieselfde gevoel het as ek sy gewees het. So ek dink dit was beter vir haar om dit net te trap. Want alle forces het dat teen haar gewees en niemand het regtig omgegee vir haar nie. Ja, mense was baie cruel geweest. En die legkaart challenge, daai legkaart challenge het seker meer as 'n uur gevat. Dit was so lank, dit was die langste ding wat 'n trap gewees het. En hulle moes nou die producers edit en edit die video-opnames het gebeur. Maar dit was die langste challenge wat trap dis my ooit gehad het. Ek dink daar was enige challenge gewees wat so lank gewees het. Maar Rini het aanvanklik gewen omdat Antonio haar gehelp het, want Antonio was baie goed met puzzles ook gewees. Ek weet hy is net goed in alles. So, wow, hy is letterlik goed in alles. Is absurd. En wat vir my 'n baie mooi gebareteken gewees het, was toe Stef haarself genomineer het om te trap. Wat hulle nie wys nie is dat ek en Stef het baie getrek, veral daai aand in episode 2 waar ons gedrink het en toe ons net gepraat en toe ek vir haar gesê dat dit sal kak wees om so vroeg te trap. En ek dink sy het in ag geneem vir Gianni en die ander mense wat so van ver af gekom het. Sy het seker daaraan gedink, omdat sy haarself doen baie goed. Sy kry baie gigs in die movie industry en ek dink net sy het niks regtig eintlik verloor nie. En ek dink sy sal vir altyd onthou word op hierdie trap, dis my huis episode uit season 1 sal sy geonthou word vir die manier hoe sy opgetree het, want dit was baie humane. Ja, en dan kry ons Judith en Lally en Judith, nie? Judith en Kayla. So, hulle bevind hulle self tussen Blues se groep en dan die trifecta. En hulle het ook maar hulle game baie mooi gespeel, want hulle het gesien dat as hulle by die trifecta gaan stiek, dan gaan dit vir hulle later probleme veroorsaak. Dis hoekom hulle oorgeskuif het na Blues se groep toe. So ek dink hulle was in die middel van die twee gewees. Ek dink nie dat hulle saam met Blue gestem het nie. En dit het ek vir Blue gesê, want ek het altyd vir Blue ingelig oor wat gebeur het buitekant. En dit is ook maar dinge wat hulle nie wys op trap dis. In fact, dat is baie goed is wat hulle nie wys op trap dis my isie wat hulle net uitgekat het, soos ek het vir deel sy alliansie en hoe ons opgebreek het.
Ja, sulke goed wys hulle nie op trappie. Maar ons praat weer daaroor. So ja, dit was die recap van episode 3 en baie dankie dat julle so loyaal is om die video's te kyk. En as dit julle eerste keer is wat julle die op die YouTube channel is of op die program, dan kan julle net comment en like ook asseblief die video en subscribe. Tot volgende keer. Baie dankie.